Toe Matthias was baie jonk, toe Paulus, een van die most influential Christenleiers, hom genooi het om ander mense te lei. Paulus het verstaan, Timothy was nie eers 'n leier vir later nie. Paulus het vir Timothy in hierdie journey van lei op 'n jong ouderdom gehelp deur gereeld van briewe te skryf. In een van die briewe sê hy vir Timothy, "Guard what has been entrusted to your care. Turn away from godless chatter and the opposing ideas of what is falsely called knowledge." So basies wat hy sê is, "Hey Tim, maak seker jy verteenwoordig Jesus goed vir die community en mense om jou. Maak seker die manier hoe jy lewe, hoe jy lei en hoe jy jou persoonlike lewe bestuur as niemand kyk nie, is in lyn met wat jy glo. Maak seker jy hou mense gefokus op wat Jesus gesê het waar is van die lewe, oor God en oor wat hy sê die beste is." Met ander woorde, hy sê, "Ek soek meer as wat algemeen is vir jou lewe, Tim. Hier is die ding. Dieselfde is waar vir jou. God het 'n plan vir jou tyd in hoërskool. Jy het net 209 weke in hoërskool. Make it count. So of jy nog uitfigure waar jy staan en of jy al vir jare lank 'n believer is. Hier is twee goed wat jy kan doen om seker te maak jou tyd in hoërskool tel. Vra vir God, "What do you have for me?" En evalueer wat jy tans mee besig is. So kan jy doelbewus kies dat jou young years alles kan wees wat God vir jou beplan. God sit nie rond en wag dat jy eers 18 is vir sy plan vir jou lewe begin nie. Hierdie jare van jou lewe kan vol impak wees. Daar is sekere geleenthede en sekere uitdagings wat net gebeur wanneer mens jonk is. Ek los jou vandag met hierdie vraag. What do you want your high school years to be about?